Daar is twee redes wat vir my veral baie opgewonde maak oor vanmôre. Die eerste een is oor die boodskap wat ek na julle toe bring. En die boodskap is die kruisboodskap, die in Christus boodskap gegrond op die voltooide werk van Christus aan die kruis. Dis alweer klare mond vol daai. Dis die bediening wat ons nou 21 jaar bedryf, waarvoor Vader ons geroep het uit die gemeentelike bediening uitgehaal het en in 'n interkerklike bediening geplaas het om hierdie beradingslyn dan deur te gee na mense toe, naamlik 'n kruisgesentreerde berading wat ons doen. Ons doen nie beradingswerk los van die kruis nie, maar kruisgesentreerd. So dis berading deur die kruis, bevryding deur die kruis, genesing deur die kruis, kan jy hoor. Daar is 'n klomp ander woorde wat jy kan bysit, maar wat die ene bly nou dieselfde, die kruis. So ons is nie besig met om die kruis te touch nie. We teach the cross. We don't touch the cross. We don't imply the cross, we apply the cross. So dis 'n toepassing van die hele kruisgesentreerdheid wat ons daar doen binne 'n beradingsmodel. En in samenwerking dan met Grace Fellowship International van Dr. Charles Solomon in Amerika, wat ons dan hier laat verteenwoordig word en wat ons dan hier so dan daai lyne dan deurgee van die sogenaamde exchange life, die omgeruilde lewe. Ek is verskriklik opgewonde oor die boodskap wat na julle toe kom, maar ek is veral baie opgewonde dat Vader self sy eie boodskap kom aflewer. Ek is net die kanaal, so ek kom nie vir julle bedien nie. Ek is onder hierdie bediening. So Vader besoek julle self vanmôre. Dis 'n divine appointment wat hy vandag met julle het, want dit is 'n divine intervention wat daar was in die afgelope week. So hy self is die boodskap. Jy weet, die boodskap is nie oor hom nie, hy self is die boodskap en hy kom lewer vanoggend hierdie boodskap by julle af. En die tweede punt wat my baie opgewonde maak, ek is absoluut oortuig daarvan dat ek staan vanoggend binne in Vader se wil. Ek is in die middel van sy wil. Die gevaarlikste plek om te wees is buitekant sy wil. Die veiligste plek is om te wees binne in sy wil en ek voel vanmôre baie veilig. Ons het hierdie dag 'n bietjie deurgehaal, omdat ons nou net 10 weke vorige week teruggekom het van 'n 10 weke toer by 9 verskillende gemeentes in die noordelike dele. Verlede week alweer klaar toe by 'n gemeente in Brackenfell. Vlieg nou weer die week op Johannesburg toe vir 'n paaskonferensie by 'n gemeente in die Vrystaat. Vlieg weer terug en net so 'n week en 'n half daarna weer op 'n 5 weke toer by 5 gemeentes, ook weer in die noordelike dele. So ek is nie 'n leraar nie, ek is 'n travelaar, jy sien. Maar hierdie oggend het ons oop gehad. En toe Fanny my kontak en ek het vorige week het ek ook gekuier saam met hom met Leon, toe ons daai week so bietjie oop gehad het voordat ons hierdie week betrokke was by Brackenfell. En toe het ek vir hulle laat weet, dis al Sondag wat ek oop het. En hierdie Sondag sou ek sê, moet ons maar hier wees om hierdie boodskap net by julle te begin plant. So ek is baie opgewonde daaroor. Ek wil op geen ander plek wees in hierdie wye wêreld as vanmôre op hierdie spesifieke stukkie aarde. Ons bly sommer naby aan julle Kuilsevier. Ons is deel van die span daar by Logos, een van die predikante by Logos gemeente, die Logos Christen gemeente hierso in Bellville. Maar ek is interdenominaal beweeg met hierdie bediening net onder hulle spesifieke beskerming. En dit is waarom ek baie opgewonde is om by julle te wees. Maar vriende, ek wil net gou voordat ek begin net 'n gebed oor julle uitbid. Ek het die gebed gisteraand dat ek in my hart gekry vir julle. Ek dink dat iewers ergens gaan Vader het nog aan ons openbaar dat hy iets baie spesifieks in gedagte het vir julle. En dat het nou die tyd is om te konsolideer. En dat het nou die tyd is om as gemeente saam te staan soos nog nooit tevore nie. En ek ken niks van julle gemeentelike agtergrond inhoudelik en van julle samenstelling. Ek maak regtig vir die eerste keer vanmôre met julle kennis. Maar ek wil iets oor julle uitbid. En Vader, wat ek oor hierdie mense in u naam wil uitbid, is die volgende, dit kom uit my hart uit. Mag die heerlikheid van die Here hierdie plek vervul. Mag sy aangesig u bestraal, my broers en my susters. Laat dit die beginpunt wees van 'n werklike gees gevulde Heilige Gees gewerkte vuur herlewing. Die ware herlewing. Dat u uself in hierdie dae wat kom aan hierdie mense sal openbaar vanuit die troonsaal met 'n troonkamer bediening wat u nou laat afskiet op ons in die Shekinah lig van u goddelike teenwoordigheid en ons self kom bedien. Dat daar 'n doodse stilte sal wees, 'n heilige stilte, ingekonsentreerd
op dit wat u wil sê. En ek luister saam met hulle, want ek wil hoor wat u vir ons sê. En u kan hierdie kanaal gebruik, soos wat u dit wil gebruik vanmôre. Ek stel my saam met hierdie mense onder u bediening. En Heilige Gees, ons eer u reg aan die begin as ons leermeester, nie Piet nie. En ek wil bid dat dit wat die Vader en die Seun vir u gegee het om vanmôre uit te spreek, spreek dit nou uit. Spreek dit diep in ons binnenwereld in. En steek dit aan die brand in ons binnenwereld, dat ons 'n vuur karakter sal kry vir Koning Jesus. Om hierdie wereld aan die brand te steek vir u. Soos 'n rimpel effek van 'n klip wat val op 'n dam. Soos die oopbreek van 'n fontein wat helder, suiwer, koel water uitstoot. Vir die dorstige mense daar buitekant. Mag die heerlikheid van die Here hierdie plek vervul. Mag sy aangesig u bestraal, my broers en my susters. Amen. Ek wil vanmôre vir u neem na Galasiërs 6. Galasiërs 6, ek gaan net vir u lees wat Galasiërs 6 nou sê hier in die ou vertaling. Die ou vertaling sê Galasiërs 6:14, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is, en ek vir die wêreld. En dan wil ek toch net aanhaal wat die nuwe vertaling sê, want die nuwe vertaling bring nou eintlik uit wat Paulus daar sê. Hy sê, maar wat my betref, mag God verhoed dat ek ooit oor iets anders roem as oor die kruis van ons Here Jesus Christus, want deur die kruis is die wêreld vir my dood, en ek vir die wêreld, deur die kruis. Kan ek net gou vinnig reg aan die begin vir u sê, dat die uitdrukking wat Paulus gebruik, namelijk die kruis, staan dan eindelijk vir die volle werk van die kruis. Dit is nie die kruis as een stuk hout wat daar op die Golgotha's hoogte gestaan het nie. Dit is nie die kruis waarvan Paulus nou praat. Hy praat van die werk van die kruis, die versoeningswerk van die kruis, die vergifniswerk van die kruis, die reddingswerk van die kruis, die julle saak van om die sondaar weer met die mens dan nou die sondige mens te versoen met God. Dis daai julle verlossingswerk van die kruis wat Paulus saamvat in hierdie twee woorde, een uitdrukking, namelijk die kruis. Daar praat hy van die julle werk en die boodskap en die praktyk van die kruis, alles wat daar plaasgevind het en wat die Seun dan gedoen het aan daardie kruis. En nou sê dat hy roem in die kruis. Daai woord roem beteken spog. I boast in the cross. I glory in the cross. 'N platterige Engelse woord wat ons baie keer gebruik, brag, nee, brag. Maar dit is precies wat hy woord beteken. Ek stap eindelijk breebors, jy weet, om te brag met die kruis, om te sê, wow, ek is deel van hierdie hele kruisgeschiedenis, kom ek vertel julle daarvan, jy weet. So ek roem in die kruis, I glory in the cross, I boast in the cross. En soos wat hy dit daar sê in Galasiërs 6:14, beteken dit eindelijk die volgende. Hy sê, ek is totaal oorweldig deur die kruis. Die kruis het vir my te sterk geword. Die kruis het my so oorweldig, dat die kruis my so vashou, dat ek nie van die kruis kan loskom nie. Ek sta met 'n wow gefascineerd voor die kruis. En die kruis wil my net nie los nie. Die Engels sê dit net beter. The cross totally overwhelmed me. The cross totally gripped me. The cross totally captivated me. En ek kan net nie daarvan loskom nie. Ek wil dit nou vanmôre waag om langs hierdie groot gees in die kerklike geskiedenis te gaan staan of om te sê, ek stem saam met jou Paulus, I boast in the cross, I glory in the cross, ek roem in die kruis. Want ek roem in die kruis, omdat die kruis vir my te sterk geword het. Hy het my oorweldig, hy hou my so vast, ek kan nie van die kruis loskom nie. Ek sta met 'n wow gefascineerd voor die kruis, en die kruis wil my net nie laat gaan nie, want ek staan gefascineerd voor hom. Wow! En ek is nie vreeslik ou wat hou van punt 1 tot punt 10 en punt 15, jy weet dat die mens baie keer so 'n klomp punte opnoem en dan werk jy deur al die punte nie. Maar kom ons sê dit dan nou maar net so dat julle kan hoor wat in my kop gaan, na orden ons het net so bietjie. En dan is ek roem in die kruis, in die eerste plek oor die sentraliteit van die kruis. Die kruis staan sentraal, hoor julle. Die kruis staan sentraal in die verlossingsplan van God, maar die kruis staan sentraal in die hele geskiedenis en dit moet julle weer 'n slag goed hoor. Ons moet het hoor, die Christendom moet het hoor. Die kruis staan sentraal in die hele geskiedenis. Ons verstaan het baie kere dat die kruis staan sentraal in die verlossingsplan van God. Maar ons klik nie altyd hierdie punt dat het staan sentraal in die geskiedenis nie. Hoor wat ek sê, die kruis is die wentelpunt van die hele geskiedenis. The pivot of the whole history.
Dis die wentelpunt van die hele geschiedenis. Die hele geschiedenis draai om die kruis, wat die wentelpunt van die geschiedenis is. Die kruis is die scharnier waarop die hele geschiedenis draai. Die scharnier waarop die hele geschiedenis draai. Die kruis staan soos 'n fonkelende diamant op die tydlyn van die geschiedenis. Wauw, dink 'n bietjie daaroor. Op die tydlyn van die hele geschiedenis staan die kruis soos 'n fonkelende diamant wat sy lig uitstoot tot in die verre toekoms, omdat dit kom vanuit die verre verlede uit. Wauw. Hy is almekaar besig om te werk in die tyd. Hy is almekaar besig om te werk in die geschiedenis, want God het geskep met die oog op die kruis. Dis nou 'n lekker diep een daai, maar in die kruisseminaar kom dit baie sterk na vore. God het geskep, nog voor die grondlegging van die wêreld die hele idee gehad, intention gehad, om te skep, met 'n baie spesifieke doel, maar hy het geskep, met die oog, op die kruis. Wauw, dit moet julle weer 'n slag besef. Besef julle dat Vader God is op hierdie oomblik besig om hierdie ontzagwekkende heelal in stand te hou terwille van die boodskap van die kruis op aarde. Besef julle dit? Die aarde is maar 'n klein spellekoppie in hierdie ontzagwekkende skepping wat hy gemaak het. En hy is besig om hierdie ontzagwekkende skepping in stand te hou terwille van hierdie boodskap van die kruis op aarde, wat deel is van hierdie ontzagwekkende skepping, sodat hierdie boodskap van die kruis die aarde kan deurkruis en elke mens in die geleentheid gestel kan word om hierdie boodskap te hoor. Dis waarom hy nou op hierdie oomblik hierdie skepping in stand hou terwille van hierdie boodskap van die kruis op aarde. Dis waarom hy sy genade rek. Hy is besig om die tyd te rek. Hy is besig om sy liefde te rek terwille van hierdie boodskap van die kruis op aarde, sodat mense op hierdie aarde hierdie kruisboodskap kan hoor. Dis waarom hy die hele ontzagwekkende skepping in stand hou. Besef julle dat alles wat God gedoen het, al sy aktiwiteite, al sy handelinge sentreer rondom die kruis? Besef julle dit? Al sy aktiwiteite, al sy handelinge wat hy gedoen het, alles wat hy gedoen het, sentreer rondom die kruis. Dit sentreer rondom daai een spesifieke sekond toe Jesus aan daai kruis gesê het, tetelestai, dit is volbring, it is finished, dit is afgehandel, it is paid in full. Al God se handelinge sentreer rondom daai een spesifieke sekond. Besef julle dat Vader God het ook prioriteite? En sy eerste, hoogste prioriteit is die offerdood van sy seun. Die offerdood van sy seun is die hartklop van Vader God self. Dit is sy hart wat uitbeweeg het na die mense toe. Dis die hart van die geskiedenis. Dis die hart van die Bybel. Dis die hart van die evangelie. Haal die kruis uit die evangelie uit en jy het nie meer die evangelie nie. Jy sê, wow. Wie wat sê dit vir jou en vir my? Alles voorheen het heen gewys na die kruis. Alles vandag wys terug na die kruis. Wat vir jou en vir my sê, dat die kruis is die bron van al die geestelike seëninge wat Vader God van die hemel van ons gee. Jy kan jou nie indink aan een geestelike seëning wat Vader uit die hemel aan ons gee, sonder en apart van die kruis nie, want die kruis is die bron van al daardie geestelike seëninge wat hy uit die hemel aan ons gee. Wat dus vir jou en vir my sê, dat die kruis, daarnaar niks in die plek van die kruis gestel word nie. Niks kan in die plek van die kruis gestel word. Niks. Jy weet, so tyd gelede toe ek in my studeerkamer, spreekkamer, gebedskamer, Bethel, poort na die hemel, wat jy dit ook al wil noem, daar alleen was my deur nog vroegoggend. En dit was nog donker geweest, kan ek onthou. Toe ek net ervaar, hy is besig om 'n godspraak deur te kom. Hy is besig om 'n lig deur te kom en ek het my boekie gegryp en my pen mee gereed gesit. Maar tot my verbasing, net een sin, maar toe ek daai sin gaan beginne bedink, toe slaat die werklikheid van daai sin vir my. My kerk is nie meer by die kruis nie, maar hulle word gepreokkupeer deur 'n klomp side issues. En toe gaan die prentjie vir my oop. Die kerk hou vir hom vandag besig met 'n klomp side issues, behalwe die sentrale hartklop van Vader God self. Hulle is nie meer in voeling met Vader God se hartklop nie, maar dat hulle eie ou dingetjies in die sentrale punt gestel. In elke groep, in elke gemeente, in elke huiskerk, in elke sel, in elke wat ook al, het hulle eie ou dingetjie. En daai dingetjie is vir hulle verskriklik belangrik. Daai dingetjie identifiseer vir hulle. Ons is so en so groep met so en so naam, want ons staan vir dit, en hulle sal veg oor daai storie. Hulle sal fight, hulle sal voek, hulle sal tekere gaan. Hulle sal vuis slaan as dit daarop aankom. Om hierdie spesifieke ou dingetjie van hulle
te probeer verdedig. En hulle sê dit in die centrale plek van die kruis en rang gee die kruis uit. En hulle is heeltemal uitvoeling met die hartklop van Vader God self. Julle weet, daar is nou weer hernieuwde pogings om 'n klomp goed in die plek van die kruis te plaas. En die kruis uit te rangeer uit sy centrale plek uit. Ek kan vir julle hele lys opnoem wat dit betref. Dis nou weer 'n lesing of 'n preek of 'n wat so ding of 'n boodskap, net wat jy dit wil noem, op sy eie. Maar daar is een spesifieke saak, wat vir my so belangrik is, wat nie in die centrale plek van die kruis gestel kan word nie. Kom ons maak sommer 'n punt 2 daarvan. Maar om daai punt nou te maak vir jou en daarna toe te werk, moet jy nou eers hoor wat ek nou vir jou sê, want ek wil 'n aanloop kry, en dan wil ek werk na daai punt toe. En dit is die volgende, luister wat ek sê. Jy kan nie Pinkster en Golgotha van mekaar skei nie. En jy kan nie die Heilige Gees en die kruis van mekaar losmaak nie. Jy kan nie. Oral waar ons in die land kom baie keer, en dan sê 'n groot segment van die liggaam van Christus vir my, ons is klaar met die kruis, dis nou net Pinkster. Dan sê ek, maar jy kan nie Pinkster losmaak van Golgotha nie. En jy kan nie die Heilige Gees losmaak van die kruis nie. Want die Heilige Gees werk net deur die kruis, en die kruis is net lewend en werksaam deur die Heilige Gees. En ons moet gaan kyk wat staan daar in Johannes 16 vers 14, wat Jesus gesê het, Johannes 16 14. En dit is dat die Heilige Gees sal kom om my Christus te verheerlik, en dit wat aan my, aan Christus behoort, sal hy aan julle kom verduidelik, kom openbaar, kom predik, kom oopbreek. Hoor wat ek sê, die Heilige Gees wil nie in die centrale plek wees nie. Hy sal gereedelik terugstaan, sodat die Vader die eer kan kry, en die Seun kan verheerlik word. Want hoor wat ek sê, hoor wat ek sê, ek wens dat ek het 'n sterk genoeg luidspreker gehad, dat die hele Christendom dit kan hoor. En dit is dat die Heilige Gees is Christus gesentreerd. Hoor jy wat ek sê? Hy is Christus gesentreerd. Hy sal dit wat aan Christus behoort, sal hy aan ons oopbreek en aan ons kom openbaar. So sy werk is om die Seun, wie se werk klaar afgehandel is aan die kruis, te kom verheerlik. Want nou na sy werk aan die kruis, sit hy aan die regterhand van die Vader. Hy sit daar. Sy werk is afgehandel. Maar die Heilige Gees kom om daai heilsweldade, wat deur die kruis vrygelaat is en vrygestel is deur die Seun, in ons te kom plaas deur 'n nuwe geboorte. En hy's 'n prediker van die kruis, want wat behoort aan die Seun by uitstek? Wat behoort aan hom by uitstek? Die kruis en sy kruiswerk, dit was sy werk. Wat is nou die werk van die Heilige Gees? Is om dit te plaas, dit wat hy objektief, wat die Seun objektief aan die kruis bewerkstellig het, nou subjektief in die gelowige wat reddend roep tot die Seun en gered word, te plaas in 'n geestelike geboorte, en dan daai hele reddende wat hy in hom ingeplaas het tot 'n volkome ontplooiing te bring en 'n volledige afronding te bring tot op die dag van ons Here Jesus. Wow, hy's 'n waarmaker van die kruis in ons. Hy's 'n verkondiger van die kruis in ons. Want hy kom om Christus te verheerlik en dit wat aan Christus behoort aan ons oop te breek en te verduidelik. Hoor wat ek sê. Eers moes die bloed uitgestort word, dan kon die Heilige Gees uitgestort word. Eers moes alles vervul word wat die wet vereis het, dan kan die gelowige vervul word deur die Gees. Eers moes die Seun in die hemel as die geslagte lam van God terugkom, en hy kan net in die hemel nou terugkom as die geslagte lam van God. En nou dat hy as die geslagte lam van God in die hemel kan terugkom, kan die Heilige Gees afkom, om dit wat die Seun aan daai kruis gedoen het, in die gelowige te plaas, tot 'n volkome ontplooiing te bring, volledige afronding te bring, tot op die dag van ons Here Jesus. Wow. Ek glo, dit is waarom Roy Hessien in daai boekie van hom, Die Kruisweg, Calvary Road, die volgende gesê het. Die duif van Pinkster sit net op die lam van Golgotha. En enigiets wat nie van die gesindheid van die lam is nie, verjaag die duif van jou vrede daarmee. Die duif van Pinkster sit net op die lam van Golgotha. En ek sê, ons sal daarteen moet waak, dat die duif van Pinkster nie die lam van Golgotha oorskadu nie. En hier kom nou my punt.
Dat is die grootste uitdaging waarvoor die kerk vandaag staan in zijn breedste verband. En wat is die grootste uitdaging? Om weer aan die kruis, die centrale plek te gee, waar vandaan en waardoor die Heilige Geest werk. Dus die kerk is die grootste uitdaging. Daarvoor het ons nie herleving nodig, daarvoor het ons een hervorming nodig, en helemaal een totale reformatie nodig. Ons sal een klomp goed moet uitgooi in die centrale plek, en die kruis weer terugplaas in die centrale plek wat omkort. So met andere woorden, die kruis as die centrale plek, waar vandaan en waardoor die Heilige Geest werk. En weet jy, as jy dit zou doen, sal jy nooit dwaal in verband met die persoon in die werk van Jezus nie. En jy sal nooit dwaal in verband met die persoon in die werk van die Heilige Geest nie. Ek dink jy is daarom op datum al, en dat jy dit besef, dat alles waai mos van Amerika na ons toe hoor. Nou sit ons alweer met die mythische Jezus, mystische Jezus, historische Jezus, en die militante Jezus. Daar is een boek wat geskryf is, sal die ware Jezus nou asseblief opstaan? Ek dink jy is op hoogte dat daar nou weer hernieuwde pogings is oor die hele wereld, om dan te bewys dat Jezus se ander naam is Mohammed, en Mohammed se ander naam is maar Jezus. Jezus' ander naam is Boeddha. Boeddha's ander naam is maar eindelijk net Jezus. Hare Krishna, Confucius' ander naam is maar Jezus. Jezus' ander naam is Confucius, Hare Krishna. Al hierdie ander ouwens is die incarnatie van precies diezelfde God. Jy sien, daar is net een probleem. Nie een van die ouwens wat uit een mens geboren is, vanuit corruptible seed, het vir my gaan hang aan die kruis tussen God en my, om die versoening tussen my en die levende God te bewerkstellig nie. Nie een van hulle nie. En dit is waarom Paulus sê, ek wil niks anders onder julle weet as Jezus Christus en hom die gekruisigde nie. So tyd gelede toe ek in Haifa was, Haifa lê aan die Middellandse See, noordelike deel van Israël, prachtige stad, jy kan nog vooral van mooi sien vanaf Berg Karmel. Berg Karmel is eindelijk een verskrikkelijke hoop op, man, net waarna toe jy opry. Hierdie kant van my wakenstaande staan, Elia met een mes, jy weet so'n beeld van hom, so'n standbeeld. Net een beetje hoor op die stadje Akko, en dan op naar die Libanese grens. Hiervoor is het Israël, die vlakte van Israël, die broodmandjie van Israël. Maar in Haifa is daar die groot centrum vir die Midde-Ooste van die Baha'ise sending, wat kom eindelijk maar van Amerika, die Baha'ise sending, met fantastische tuinerij wat hulle het. En hulle het so'n shrine daar, een heiligdom, wat jy op na beweeg moet, so op met die trappe, met die deurkie in my koepel, wat daar so staan. En hier lê die leier nou van hierdie Baha'ise sending, wat so'n syncretisme is van een klomp allerhande goeders en snaakse mystiese oosterse goeders. Maar die ou het so lang naam, as jy dit so kon uitspreek, haak jou kakebeen in elk geval uit. So ek het hom nou nie eers herhaal nie. Staan daar so twee ouwens met pakke netjiese kleren aan ouwerige manne, hulle pas nou die shrine, die heiligdom op, waar hierdie ou nou begrawe lê. So die deur staan oop, en nou vraag vir hulle, waarna moet ek nou kyk? Toe sê hulle, nee, daar by die grond, die is baie klein oppervlakte, by die gronddeel daar brand kersies. Jy weet hierdie, in die houwerkie kersies brand nou daar. Ek sê so, waarna moet ek kyk, daar waar die kersies brand. Ek sê, wat is daar waar die kersies brand? Nie hierdie ou met hierdie verskriklike naam, hy lê daar begrawe. Ek sê, oma, as hy nou begrawe lê daar, dan is hy mos dood. Ek sê, is sy beendere daar? Ja, sy beendere is daar weggesit. Toe sê ek, van wie ek is een volgeling van Jezus Christus. Ons Christene het nie een pelgrimstog na een graf nie. Want weet jy, hoekom nie? Want ons het nie een lijk nie. Hoor jylle wat ek sê? Nee, jylle hoor nie wat ek sê. Jylle sit en kyk vir my soos 'n koei na 'n nuwe hek. Blijkbaar jylle nie gehoor nie. Hoor wat ek sê. Ek sê vir die ou. Ons as Christene het nie 'n pelgrimstog na 'n graf nie. Hoekom nie? Want ons het nie 'n lijk nie. Ons het die beendere van iemand die by ons nie. Ons dien een levende Here Jezus. As dit jou nie opgewonde maak, is jy waarachtiglik niks vir jou opgewonde maak nie. So ons het die pelgrimstogte nie, ons het die grafte nie, ons het die jaarlikse reise nie. Sien, want ons aanbid nie een graf nie, ons aanbid nie een lijk nie, ons aanbid nie een klomp dooie beendere nie, die skrif sê ook. En al die ouwens wat groot ouwens was, en hulle beendere is hier met ons. Maar ons dien een levende Here Jezus, want ons aanbid die gekruisigde Jezus. Kan julle onthou daar toe die vrouwens by die graf gekom het, toe sê daar een engel, ek weet julle soek Jezus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, hy het
Vir wie soek julle? Jesus wat gekruisig is. Maar hy is nie hier nie. Hy het uit die graf uit opgestaan. Hy lewe. Wow, ons behoort aan 'n lewende Here Jesus. Want vanuit dood kom lewe. Dit is soos God werk. En dis die beginsel van die kruis. Wow, vanuit die dood lewe. Jy sal nooit dwaal in verband met die persoon in die werk van die Heilige Gees nie. Daar is 'n groot segment van die liggaam van Christus wat om die kruis wil gaan, nie deur hom nie. Hulle wil om hom gaan, hulle sy stap die kruis, om dan een of ander spirituele geestelike ervaring te hê van die Heilige Gees wat nou op hulle moet kom, om kits oplossings te kry vir hulle eie emosionele probleme binne-in, en dan in manifestasies ingaan, wat lynreg teen die karakter van die Heilige Gees is. En jy weet mos, dat die Heilige Gees werk primêr van binne die gelowige na buite. En jy weet wie is daar buite. En ek sê dit, ek weet dit is radikaal, maar ek sê dit. As jy die Heilige Gees wil vasvang in 'n kruislose bediening, ga jy later van tyd agterkom, jy het nie meer met die Heilige Gees te doen nie. Jy het met 'n ander gees te doen. Jy het met 'n vreemde gees te doen. Want 'n ander Jesus waarvan Paulus praat word verkondig. En 'n ander evangelie word aan julle verkondig as die evangelie wat ek aan julle verkondig het, sê Paulus. Wow. En die Heilige Gees gaan nie meespreek met 'n ander evangelie nie. Gaan nie meespreek met 'n ander Jesus wat verkondig word nie. Vandag is die televisies en al die uitsendings en al die godsdienstprogramme en al die prediking in baie, baie kerke besig met 'n ander Jesus. Met 'n ander evangelie. Met vreemde geeste wat hulle in hulle midde toelaat. Met vreemde manifestasies. Wow. Want hulle mis die punt. Is nou die dag gevra vir 'n groot televisieprediker deur 'n vriend van my in Amerika, hoe kom preek jy nie die kruis uit, toe sê ek, dat die waag nie. It will offend the other religions. And it will offend the people. Want het is baie primitief om te praat oor die bloed in 'n postmoderne samelewing. Want ek gaan 'n groot gehoor verloor. Gaan net om geld, dis al. Een van die groot, massiewe kerke in Amerika se leier het 2 jaar gelede verklaar, ek preek nie Paulus nie, sê hy. Paulus het 'n min geloof gehad en dis die dat hy so sleg gegaan het met hom. Hy preek net 'n ou testamentiese teologie van doen dit en die Here sal jou dan seën. Hy kom nooit uit by die vervulde werk van Christus aan die kruis nie. En die mense moet doen en doen en doen en doen om hulle te herposisioneer om so God se seëninge te kry. Maar hy vergeet Efesiërs 1:3. Hy't klaar aan ons al die geestelike seëninge wat daar in die hemel is in Christus. Klaag gegee. Jy sê nou, hy mis die kruis. Baie kere word daar van my gesê, jy is besig met 'n bloedteologie, los het. Hulle noem hier die hele kruisboodskap van die ouens van die teoloog, 'n slaghuis teologie. Wat hulle sê, dit is precies wat nie gebeur het nie. Wow. Hoor jy wat ek vir jou sê? Hoor hier. Dit is waarmee Vader God maar vanuit sy Vader hart, hoor wat Piet sê, vanuit sy Vader hart hierdie gemeente vir oggend konfronteer. Maar met sy Vader hart, want dit is die toets en die toetssteen wat aangelê word vanmôre vir julle. Jy as individu, julle as gemeente moet julleself voor die Here nou gaan verantwoord. Kan ons werklik sê dat hier in my eie lewe en dan ook wat ek dan propageer en verkondig en wat hier verkondig word word gesê en gedoen vanuit die kruis as die sentrale punt, is dit regtig so? Staan die kruis regtig by julle in julle hele verkondiging sentraal, regtig? En net om dit vir julle te verduidelik, in die Verenigde Koninkryk was daar 2 groepe jeugbedieninge wat daar was wat gewerk het in die tersiêre instellings van die technicons en die colleges en die universiteite van die Verenigde Koninkryk, van Engeland en al die wat onder die Verenigde Koninkryk is. Ierland, Wales en Skotland daar het hulle gewerk. En toe die, net om het over julle te verduidelik, toe die president van die een beweging nou, die een jeugbediening, campusbediening, president van die beweging, het die president van die ander ene genooi, dat hulle kan saam by mekaar kom, 10 oor mekaar sit by 'n tafel met hulle rade, aan hulle linker rechterkant, so dat hulle kan besluit hoe hulle kan een word, om dan as 'n verenigde front te werk, en nie op 2 vlakke nie, weet, in 2 groepe nie. Toe kom hulle nou by mekaar. Nou sit hier die 2 presidente nou teenoor mekaar. Die ene wat nou genooi het en die ene wat genooi is.
vra die ene wat genooi is vir die een wat hom genooi het. Sê net vir my, staan die kruis en die versoeningsbloed van Christus sentraal in julle organisatie? Antwoord die ene vir hom terug. Nie so seer sentraal nie, maar ons gee daarom aandag daaraan. Sê die ene vir hom terug, that settles the matter, we cannot be affiliated. Because this is unnegotiable. Ons kan nie een word nie. Dit is nie terloops nie, ons gee net aandag daaraan nie. Oral in die land wat ek en Sylvia nou kom, selfs internationaal, soek mense nou kerk. Dan sê ek vir die man, as jy wil aansluit by 'n kerk, of as jy wil aansluit by 'n gemeente, of jy wil by 'n selgroep of huisgemeentes wat jy nou oral soek oor die land kry, of by 'n transkulturele sending aksie, om saam met hulle miskien 'n uitreik te doen, is daar een maatstaf vraag wat jy aanlê. Staan die kruis en die versoeningsbloed van Christus in hierdie hele gemeente organisasie van julle sentraal? Wel, nou nie so seer sentraal nie, maar ons gee daarom aandag aan. That settles the matter. Ek kan nie deel wees hiervan. Jy staan by die sentraliteit van die kruis. En dis waarvoor Christene vandag in Suid-Afrika vervolg word en vir hulle absoluut getrap word, omdat hulle uitgekryd word as fundamentaliste, wat 'n vloekwoord in die kerk geword het. Omdat ons staan by die fundamentele geloofswaarhede van die skrifte. Fundamentalisme is negatiewe kant ook, maar fundamentalisme wat beteken die fundamentele waarhede van die skrif, staan vas. En dan is ek baie trots daarop om myself dan te klassificeer wat dit betref as 'n fundamentalis, want ek bly by die basiese fundamentele waarhede, sentraliteit van die kruis. En dit is waaraan jy jouself self moet toets. En dit is dan dat ek vir 'n gemeente sê, grond toe, vloer toe, mat toe, aangesig toe, stop alles. Stop al julle aktiwiteit en begin net vaststel, is ons werklik in lyn met Vader se aktiwiteite deur ons, of is ons net besig met aktiwiteite vir hom? Dis soos hierdie baks, net, wat is hierdie multi-legged baks, wat noem jy die ding in Afrikaans? Hy het sulke lekker baie klomp bene. Wat is 'n bak? Tor. Jy hom al gesien al, ek het hom al dopgehou. Nou loop hy met die vreeslike klomp bene, jy sien net die lekkerie van bo, jy sien net hierdie harde dop. En dan hak hy hier aan 'n korreltjie man, sandkorreltjie, daar dop hy om. Het jy nou al vir jou sulke aktiwiteite gesien met daai klomp multi-legged, daai klomp bene van hom? Dis busy. Hy is verskriklik besig, dis 'n ontsaglike klomp aktiwiteite, maar hy vorder nie 'n millimeter nie. Hy lê net daar en skop. Vreeslik busy. Want ons standaard word ons nou gemeet aan hoeveel bijeenkomste ons het en wat al die aktiwiteite wat ons vir die Here het, beteken net mooi niks. Totdat ons rustig kom en weer op ons knie kom en net voor hom kom om te sê, waarmee is u besig en waarmee wil u besig raak deur ons? En ek gaan eerstens vir jou sê, ek wil graag besig raak deur julle en julle moet in die speerpunt van my aktiwiteite kom, want dit wat julle vir my doen en wat ek nie vir julle gesê het om te doen nie, is dooie werke. Maar die goeie werk is die werke wat ek deur julle doen, omdat julle toelaat dat ek wel deur julle kan werk om julle in te plaas in my program vir julle. Julle is program georiënteerd en nie persoon georiënteerd nie. Julle is organisasie georiënteerd en nie organisme nie. Lewend van my lewe nie. So mens moet tot bekering kom as 'n gemeente wat dit betref. Maar ek gaan vir jou terugbring na die sentraliteit van die kruis. Jy is dood en Christus in jou is jou enigste lewe. En jy sal moet diep inkyk in die kruis. Want soos wat jy diep inkyk in die kruis en dit wat daar gebeur het, nie net met hom nie, maar met jou, in hom aan daai kruis, gaan jy al meer en meer in 'n intimiteitsgemeenskapsverhouding met hom kom, omdat jy weet wat deur daai kruis gebeur het in Christus voor die aangesig van God. Jy gaan dit begin besef wat geestelik met jou gebeur. En jy gaan begin aanvaar wat geestelik met jou gebeur. En dit wat in jou gees gebeur het, geestelik met jou gebeur het, gaan begin inkom na jou siel, wat jy afgee, en sê, nou raak het 'n kanaal, waardeur Christus wat in my leef, na wie hy is, homself kan uitdruk deur hoe ek is, sy identiteit Christus in my, uitdruk deur my persoonlikheid, siel in hierdie wêreld. Wow, because it's never about you, it's all about him, dis die kruis, jy sien, die hele omruiling, die exchange, nie een change nie, hy het die Adam ge-exchange nie, hy het hom nie gemodify nie, hy het hom aan die kruis gewat, gemortify,
Sê een modification van Adam nie. Dit is een mortification. Hy het die Adam aan die kruis gemend, dat hy het hom geëindig. Hy het hom binnen in die graf gesit. En as jy die ou Adamitiese lewe van jou, wat eindelijk aan die kruis doodgemaak is, nou in een geloofstap oorgaan van Christus kom, in ruil, maak hy hom saam met Christus, dood, hy restaureer hom nie, en gee hom nie gerestaureerd aan jou terug nie. Hy maak hom saam met Christus aan die kruis, mors dood, en hy sit hom in die graf, en hy maak hom toe, en hy ruil hom om. Met sy lewe, ewige lewe, divine life, goddelike lewe, sy natuur in jou, ou natuur, uit in die baarmoeder van jou gees. Wow, dit alles deur die bron van die kruis. Want die kruis is die bron van my nuwe identiteit, Christus in my. Wow, dis die boodskap wat Vader God nou aan die kerk besig is om oop te maak wêreldwyd. Hy hardloop nou soos 'n golf, om Christus, Christene vry te maak van al die wetisisme van hulle, waaronder hulle self sit om hulle self te verbeter, so dat hulle toch een dag, miskien toch, die eindoordeel, kan misloop. Leef aan mekaar onder die veroordeling van God nog al die tyd, en besef nie, was lang al, totaal, vry daarvan. Sien hom nog al die tyd as 'n regter, hy het hom nog nooit begin ervaar, as 'n vader. Wow, en ek sê paar lekker diep goed, is wat ons in die kruisseminaar, sielseminaar, geneesing deur die kruis, huwelikseminaar, ouer-kind verhoudingsseminaar, wonder van die kruis, ek roem in die kruis, die wonder van gebed deur die kruis, en in Christus boodskap met mense deel, in verskillende type van seminare. Dit is die crux van die hele beradingsstorie. Daar is baie beradingsbedieninge vandag in hierdie land van ons, wat skrikwekkend is. Dat jy dan weet wat hulle alles met mense aanvang in 'n spreekkamer. En wat alles vir hulle geleer word, dat ek mense gehad het in my spreekkamer, toe ek nou voltyds spreekkamer werk gedoen het, om te sê, will you tell me that along this whole lot of years, you will, in this years, for you, constantly, under the wrong gospel, verkeerde evangelie, dis waarin julle getoets word, staan die kruis, en die versoeningsbloed van Christus, regtig sentraal, dis waartoe Vader julle oproep, en julle sal julle moet gaan verootmoedig as 'n gemeente voor hom, en julle sal vir hom moet gaan antwoord. Dis waarom ek roem in die kruis, oor die centraliteit van die kruis. Maar tweedens, dat die kruis die centrale plek is waar vandaan en waardeur die Heilige Gees werk. Wow. En as jy dit vastmaak, begin daar een goddelike activiteit vanuit die hemel naar die aarde te kom en word op julle uitgestort, want julle kom in lijn met dit wat Vader as koninkrykswerk deur julle wil doen, en substantieve werk, wat goeie werk is, resultate vir die ewigheid oplever, in die hele omgewing van julle. Julle is nie verniet hier nie. Hy wil eers met jouself persoonlik werk, dan trek jy jouself jou eie kring, stel jouself voor hom, maar as gemeente, sal julle hierdie pad moet loop. Ja, wauw Vader, so kan ons sekerlik nou aangaan. Ek weet, u het nou met die mense gepraat, het met my gepraat, het een paar oulike dingetjies gesê. Dankie Heilige Gees, het een baie goeie punt gemaak. Ek sal self moet weer gaan dink oor heel wat van die goedjies. En dankie dat het alles tot eer van die Vader en verheerliking van ons Here Jesus is. En ek wil net vir u sê, Vader, my behoefte is om vanmorgen vir u te sê, dat ek dink net u het een fantastische seun hoor. Ek dink hy is briljant, ek dink hy is magnifiek, hy is kosbaar. Aan sy koninkryk sal daar nooit 'n einde kom. Ek wil regtig u seun by u kom hoog oplig, en om by u kom komplimenteer. Hy sê, wow! En ek wil ook vir u sê, Vader, en die seun, die gees van die Heilige, Heilige Gees wat uit u uitgegaan het, om hierdie werk van Christus in ons nou te plaas en tot 'n ontwikkeling en 'n ontplooiing te bring en 'n toepassing te bring en openbaring, geestelike openbaring van wat met ons in u gebeur het en die hele werk van u aan daardie kruis en opstanding en al die lieflikhede en alles wat u Vader geïnisieer het. Wow, hy doen 'n goeie werk hier op aarde, Vader. U Gees van die Heilige, ons is so lief vir hom. Ons het soveel respek vir hom, ons het soveel liefde in ons hart vir hom. Elke keer wanneer ons net sy naam op ons lippe neem, net soos u naam en die naam van u seun, dan wil ons sommer net in aanbidding sak voor hom neer.
Hy doen 'n fantastiese werk hier. U as 'n drie-enige God het 'n ontzaglike werking in ons. Ons is so dankbaar daarvoor. Ons kan nie alles altyd lekker verstaan nie, maar ons weet ons sal 'n ewigheid kry om dit te verstaan, wat u dit vir ons sal verduidelik. Maar ons geniet dit. Net om te dink in die tyd, hier staan ons môre, dag, datum, die naam vir hierdie mense. En u wil hulle elkeen vasdruk weer aan u. En sê, luister, luister, kom, kom, kom. Kom ons stof 'n bietjie af, kom ons skud net weer so 'n bietjie. As julle in my glo, my seun glo, julle is op die regte pad. Kom ons werk nou deur julle, laat dit nou toe, om hierdie geestelike openbaringe van die in Christus boodskap deur die kruis oop te maak, sodat die bevrydende evangelie, waarmee die Heilige Gees saamspreek en saam dan ook werk, dat die mense hier rondom ons kan begin deurkom. Dankie vir hierdie saal, dankie vir hierdie skool, dankie vir die geskiedenis van hierdie skool, dankie vir die mense wat al deur hierdie skool gegaan het en geweldige resultate daar buitekant dan ook behaal het. Ons eer vir hierdie skool en vir sy inhoud en ons gee hierdie skool ook aan die af en ons gee hierdie gemeente aan die af. Dis 'n lieflike klomp mense en ons is lief vir hulle en ons eer u vir hulle en vra dat ons in hierdie dag absoluut bewus sal wees van die konstante werking in ons, die heilige teenwoordigheid waarin ons is. En dat u vir ons sal dwars deurdra, ook in hierdie week, op na die lieflikheid van die Paasnaweek, om die diepe inhoud daarvan, wonderlik, te begin besef. Dankie Vader, in die lieflike naam van ons Here Jesus. Sê ons saam, Amen, Amen.